Goeiedag, ons is Clemens Senekal hierso van TLU, die jongboer voorsitter. Ek wil vandag net julle allemaal hartelijk welkom, ons is hier by PIC se roadshow gewees by Emperor's Palace in Johannesburg. Ek het hierso van Marguerite saam met my, wat hier die hele dag gereel het. Baie wonderlike dag Marguerite, ek dink het was baie insiggewend. Ek wil by jou oor die sprekers wat julle vandag gehad het. Hoe het julle gekies om hierdie roadshow te kom bywoon en van waar af is hulle allemaal? Hallo Clemens en baie dankie vir die geleentheid. Ja, ons het 4 internationale, of eintlik 3 internationale sprekers gehad, maar ons het 4 sprekers op die verhoog gehad. Die eerste ene was Irmarie Silwald, wat vir ons een terugflits gegee het oor wat het PIC Suid-Afrika gedoen die afgelope 5 jaar vanaf ons vorige roadshow wat in 2019 was. Die tweede spreker was Dr. Angel Manabat, wat van die Filippyne afgekom het, en hy het vir ons 'n bietjie tips en tricks en raad gegee oor hoe om die nuwe sorg, of nie die nuwe sorg nie, maar hoe om so te bestuur en dit net 'n bietjie makliker te maak en pinpoints gegee waarna mens kan kyk en uitkyk voor en seker te maak dat jou so en eintlik jou sogkere oor die algemeen effektief produseer. En dan die derde spreker was Dr. Saskia Bloemhof. Sy is die PIC genetiese direkteur van Amerika en sy het gepraat oor die nuwe tegnologie wat hulle gebruik, kunsmatige intelligensie, as ook die PRRS resistant siekte wat nou gelukkig nie in Suid-Afrika is nie, maar wat hulle met genetika reg gekry het om 'n vark geneties resistent te maak teen 'n siekte. En dan het Jurgen Kramer gepraat oor hoe vergelyk PIC in die wêreld, wat is ons posisionering in die wêreld en wat is die toekoms vir ons in die wêreld en eintlik ook in Suid-Afrika. Ag nee, dit klink baie goed. Ek wil nou hoor, julle het nou hierdie klomp sprekers van oor die wêreld hier in Suid-Afrika 'n bietjie rondgevat hierdie week met die roadshow. Waar was julle oral gewees en dink jy dit was goeie opkomste oral waar julle was? Ja, verseker, ons is baie trots op ons kraals, as ek dit nou so kan noem, wat opgedaag het en bygewoon het. So ons het begin maandag in die Kaap, ons was dinsdag in Natal en vandag hier by Emperor's Palace in Johannesburg. Saam, as ek oor die 3 dae kyk, was dit omtrent so 500 mense wat na die dae toegekom het. Ja nee, ek dink dis 'n baie, baie goeie opkomst. Dan laaste ding wil ek het, vertel ons bietjie meer oor PIC Suid-Afrika, die genetiese deel daarvan, en wat doen PIC Suid-Afrika vir die varkmark in Suid-Afrika? So PIC Suid-Afrika, PIC het staan vir Pig Improvement Company, so that's what we are doing, we are improving pigs. So ons voer gevriesde semen in elke 7 weke om ons lokale varkkuddes op te gradeer na die beste genetika wat ons kry op die stadium voer ons van Canada af in. En dit maak seker dat ons die heeltyd voorbly met genetiese bevordering en die heeltyd die beste kwaliteit diere kan uitstuur na ons kliënte toe, of dit nou in vorms van soggies is of in die vorm van semen is. Ons wil graag hê ons boere moet eerste in die tou staan as dit kom by goeie genetika. Ag nee, dankie en dankie Margaret vir PIC se impak in landbou. Dan wil ek ook uit al die jong boere daar buite wat dink aan varkboerdery, dis heel anders as wat enige iemand in gedagte het. Ryk uit na PIC toe, kry tegniese adviseurs by jou. As jy dalk dink om met varke te begin boer, dink ek die regte tyd is nou.